Môre vriende, dis vandag Woensdag die 10de Desember 2025. Ek hoop julle het sommer so 'n lekker dag hierso op die klein Saterdag. En kom ons raak eens so vir 'n wyle stil. Here God, ons kom bely U as die skepper van die heelal, van die hemel en die aarde. Ons kom bely U as die skepper van die berge wat ons hier in Kaapstad en Woester sien, enorme berge. Die berge wat ons sien as ons op pad is na Swellendam toe. Here, berge wat altyd daar is, wat getrou is in hulle daar wees. Berge wat nie verdwyn as die storms woed nie, berge wat nie verdwyn as die aarde skud nie, berge wat vas en seker staan, maak nie saak wat die omstandighede is nie. Here, ons twyfel nooit of die berg die volgende oggend daar gaan wees of nie daar gaan wees nie, ons weet hy is daar. Here, U is biljoene der biljoene der biljoene der biljoene kere groter, magtiger, almagtig. Here, getrouer selfs as die berge wat elke dag daar is. Dis wie U is. Dankie Here dat ons inderdaad ons oë na hierdie berge, hierdie mooi berge kan opslaan en vra waar sal ons hulp vandaan kom om te weet ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. U is getrou, U is altyd daar, U is op die pos, U sal altyd daar vir ons hou wees en vir ons vashou. Dankie vir U getrouheid, Here. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, as ons terug hierso by Paulus, en ek wil so stil staan by die volgende versie. Ons het gister 'n bietjie gesê waar hy praat met die gemeentetjie. Hy sê vir hulle, hoorie, julle is my blydskap en my kroon, is baie lief vir hierdie gemeente. En kom sê hy vir hulle, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly, wees, en dan vir die volgende woord. Wees inskikkelik teenoor alle mense, die Here is naby, né? Hy sê, verbly jou in die Here, dis die een belangrike ding. Dit herinner my amper so aan die groot gebod, waar hy sê, met die Here jou God, lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste soos jouself, hergedefinieer in Johannes 13, 34 en 35, julle moet mekaar sê, Jesus vir die disippels, julle moet mekaar lief hê soos ek julle het, sodat die wêreld kan sien dat julle my disippels is, né? En ek sê, amper of as hierdie twee goed, ook so hier uitkom, waar hy sê, verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle in die Here, né? Wees lief vir die Here, maar dan kom sê hy, as hy, wees inskikkelik teenoor alle mense, die Here is naby, né, daai van die naaste. Hy kom praat met hierdie gemeentetjie vir wie hy lief is, so wat kom sê hy vir hulle, wees inskikkelik teenoor mense, wat beteken dit? Inskikkelik beteken jy en ek is akkommoderend. Ons is inskikkelik, ons is akkommoderend, ons probeer die ander persoon akkommodeer, ons probeer nie die ander persoon se opinie afbreek nie, ons probeer nie die ander persoon se idees net afskiet nie, ons is inskikkelik, ons is akkommoderend, ons sê vir die persoon, weet jy het 'n goeie plan wat jy daar het, ek hou van die manier van jou jy dink, jy akkommodeer die persoon, jy jaag nie die persoon die duiwel in, omdat jy van mekaar, jy is inskikkelik, liewe vriende, jy is liefdevol, jy is saggeaard, jy is vreedsaam, dis wat inskikkelik beteken. Inskikkelik beteken, liewe vriende, jy gaan eerder vrede nastreef as wat jy onvrede nastreef. Jy gaan eerder inskikkelik wees teenoor die persoon, want vrede is vir jou belangrik, so jy gaan uit jou pad uit gaan om te kyk, maar hoe kan jy hierdie persoon akkommodeer? Hoe kan jy ruimte skep vir hierdie persoon? En as ons dit in ons huwelik vat, as ons dit in ons verhoudinge by die werk vat, tussen pa en ma, tussen pa en ma en ouers en kinders en oumas en oupas, wanneer ons onskikkelik teenoor mekaar is, wanneer ons mekaar akkommodeer, wanneer sit ons onsself in die ander persoon se voete, se skoene, liewe vriende, kyk vanuit sy oë na die situasie, dis wanneer ons onskikkelik is. Wanneer jy inskikkelik is jy liefdevol, beteken dit dat ek en jy inderdaad die liefde van die Here binne ons is. Wanneer ons inskikkelik is ons nederig. Dit gaan nie vir ons net oor ons opinie nie. Ons is inskikkelik, akkommoderend, liefdevol, liewe vriende, saggeaard. Die Engelse gedeelte is so mooi wanneer hulle sê, wees gentle. Wees gentle. Wanneer jy inskikkelik is jy gentle. Is jy gentle, wees kind, liewe vriende, gentle, wees kind, dis wat inskikkelik beteken. Inskikkelik beteken dat jy jou in die ander persoon se voete, se skoene plaas, om vanuit sy oë na goed te kyk. En Paulus kom sê vir hierdie mense, nommer 1, verbly jou altyd in die Here, en nommer 2,
wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Die Here kyk vir ons. Wees bly in die Here en wees inskikkelik teenoor alle mense. Vriende, nie teenoor hier in jou pelle en jou mede-Christen, nie teenoor alle mense, want wanneer ek en jy inskikkelik teenoor alle mense is, begin ons vir Jesus raak sien, dan begin hulle Jesus raak sien in ons lewe, want vriende, ons probeer akkommoderend wees, ons probeer vir mense ruimte skep, ons is gentle, ons is kind, mag die Here jou help om inskikkelik te wees vandag. Mag julle die liefde van God ervaar, mag julle inderdaad sy genade ervaar en sy teenwoordigheid deur die Heilige Gees. Amen.